In vandag se les gaan ons net kyk na 'n paar vrae wat hulle gewoonlik in 'n eksamenvraestel kan vra rondom vierhoeke. Nou die vraag wat hulle gewoonlik vra is bepaal die onbekende of byvoorbeeld bepaal die waardes van x en y. So die vraag in die eksamen kan gewoonlik wees bepaal die waardes van die onbekendes of bepaal die waardes van x of y of enige alfabetletter. In hierdie geval het ons nou A, B, C, D met alles wat hulle vir ons gegee het. Hulle het vir ons gegee dat A, B is gelyk aan B, B, C is gelyk aan C, D is gelyk aan D, A. En dan sê hulle ook vir ons AB is ewewydig aan DC en AD is ewewydig aan BC. Uit al hierdie gegevens en hulle vra vir my ek moet vir x bepaal. So as ek nou kyk na al hierdie gegevens kan ek sê ABCD is 'n ruit. Daarom kan ek nou ook sê dat AB is ewewydig aan DC en AD is ewewydig aan BC. Nou wanneer die lyne ewewydig is, kan ons ook weet dat ons kan dink aan verwisselende hoeke, ko-binnehoeke wat supplementêr is en ooreenkomstige hoeke wat gelyk is. Omdat ABCD 'n ruit is, kan ek dan ook sê AB is gelyk aan BC is gelyk aan CD is gelyk aan DA. Nou as ek gaan kyk na die hoekie wat vir my gegee is as 35 grade, kan ek sê dat hoek A1 is nou ook gelyk aan 35 grade. En my rede is dit is verwisselende hoeke. AB is ewewydig aan CD. Met ander woorde, ek kan nou sê daai hoekie is 35 grade oor verwisselende grade. Hierdie hoek O1 kan ek weet ek is mos nou 90 grade, want my rede is die hoeklyne van 'n ruit sny by 90, sny mekaar teen 90 grade. As ek nou x wil uitwerk, dan kan ek sê hoek A1 plus x plus hoek O1 moet gelyk wees aan 180 grade. Sien, ons gebruik alles wat ons nou al geleer het om dit toe te pas om probleme op te los. Ons rede daar is mos nou die stelling 1 wat ons gedoen het van driehoeke, van die binnehoeke van 'n driehoek se som is 180 grade. So ek kry 35 grade plus x plus die 90 grade moet gelyk wees aan 180 grade. So x plus 125 grade is gelyk aan 180 grade. Ek doen my algebra deur my 125 oor te vat, dan word hy mos 'n minus, is dan 180 grade minus 125 grade. So x is gelyk aan 55 grade. Volgende voorbeeldjie het ons weer dat A, B, C, D is 'n ruit. Want ons kan sien die aanliggende sye is ook ewe lank en uit alles wat hulle vir ons gegee het, skryf hulle ook vir ons dat A, B, C, D 'n ruit is. Omdat A, B, C, D 'n ruit is, kan ek sê dat A, B ewewydig is aan D, C en A, D is ewewydig aan B, C. Omdat hy 'n ruit is, kan ek ook weet dat A, B gelyk is aan B, C gelyk is aan D, C gelyk is aan A, D, want my sye is almal ewe lank. Nou die ander eienskap van vleur wat ons gesien het uit ons eerste lesie uit, van 'n ruit. Nou die ander eienskap van 'n ruit wat ons gesien het uit ons eerste lesie is dat die hoeklyne die hoeke halveer. Met ander woorde, ek kan sê daai x plus 60 grade moet gelyk wees aan die 3x plus 40 grade, want omdat dit 'n ruit is, halveer die hoeklyn die hoeke. Nou wil ek mos vir x oplos. Met ander woorde, ek gaan alles wat x het aan een kant kry en ek gaan my algebra vir dit toepas. So hierdie word x minus 3x is gelyk aan en die plus 60 gaan oor na die ander kant toe. Hy word dan 40 grade minus 60 grade. X minus 3x gee vir my 'n antwoord van minus 2x is gelyk aan en 40 grade minus 60 grade is minus 20 grade. Maar onthou nou, met alles pas ons ons lessies toe wat ons oral in algebra geleer het. Ek wil x oplos, so ek moet deel deur minus 2 en ek moet deel deur minus 2. 'n Min gedeel deur 'n min is 'n plus. X bly oor aan die linkerkant en minus 20 gedeel deur min 2 word 10 grade. Met ander woorde, my hoekie x is 10 grade. Die volgende voorbeeldjie waarna ons gaan kyk is gee vir my 'n parallelogram. In hierdie sommetjie kan ek weet dat D, E, F, G is 'n parallelogram. Hoekom is hy 'n parallelogram? Want twee paar teenoorstaande sye is ewewydig. As ek nou vir x moet oplos, kan ek sê x plus 110 grade moet gelyk wees aan 180 grade. En wat is my rede vir dit? My rede is ko-binnehoeke. Dit het ons geleer by ons ewewydige lyne en DG is ewewydig aan EF. Daarom kan ek sê dat x plus 110 grade moet gelyk wees aan 180 grade. X is met ander woorde gelyk aan 180 grade minus 110 grade as ek my algebra doen, om x alleen te kry, met ander woorde x is gelyk aan 70 grade. Ek moet nou nog vir y oplos. Die eerste manier hoe ek vir y kan oplos is om te sê y is 110 grade, want dit is teenoorstaande hoeke van 'n parallelogram. Een van 'n parallelogram se eienskappe is dat die teenoorstaande hoeke gelyk is. Die ander rede wat jy ook kan gebruik om te bepaal dat hy 110 grade is, om te bepaal dat hy 110 grade is, kan jy sê x plus y moet gelyk wees aan 180 grade en jou rede is ko-binnehoeke wat supplementêr is. Want DE is ewewydig aan GF. Met ander woorde, 70 grade plus y is gelyk aan 180 grade, so y is met ander woorde gelyk aan 180 grade minus 70 grade, omdat ek hierdie 70 grade moet oorvat na die regterkant toe om y alleen te kry, so y is met ander woorde gelyk aan 110 grade. Dit is dan 'n paar voorbeelde rondom vrae wat vir julle gevra kan word rondom vierhoeke. Julle kan al die eienskappe gebruik en die paar voorbeelde om julle huiswerk nou te voltooi. Onthou, hoe meer somme 'n mens oefen, hoe beter raak 'n mens met wiskunde.